Ek het gister gesê dat ek het die stukkie afgesluit om te sê, onthou, die volheid van die Godheid woon in ons. En dit is ons ware potensiaal. Jesus het dit kom demonstreer. Wat is ons potensiaal as ons daarin stap met al die riglyne waarin ons kan ingroei om dit meer te beleef? Maar net soos daar 'n ander kant ook. Ek sê altyd daar's 'n positiewe stroom en daar's 'n negatiewe stroom. En jy kies waarin jy stap. So met ander woorde, as jy jou heeltyd met negativiteit besig hou en as dit jou prentjie is, as dit jou praat is, as dit jou, ek wil amper sê, jou lewensingesteldheid is, kan jy mos nie iets anders verwag nie, want dit is dan wat jy uitstuur. Dis die frekwensie. En onthou, ons bly in 'n energiewêreld wat net volgens frekwensie werk. So as dit jou frekwensie is en jy stuur dit uit, wat jy saai, sal jy maai. Soos jy dink, so is jy. Dit wie jy dink en praat, dit sal jy beleef, positief of negatief. Jy kies in watter baan tap jy in, positief of negatief. Dis jou belewenis.